Goeiemôre. Vanoggend lees ek vir jou Psalm 118 vers 24. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. My broer, my suster, vriend, gister is verby. Môre weet ons nie wat dit inhou nie. Maar vanoggend het ek en jy wakker geword met suurstof in ons longe. Ons oë het oopgegaan en is 'n dag wat die Here vir ons gegee het. 'N dag wat die Here vir ons gemaak het. En wat vandag ook al inhou, ek weet en jy weet, ons kan oor dit lag, ons kan oor dit juig, ons kan oor dit jubel. Want vandag is 'n spesiale dag. En die Here seën jou vandag.